had op die wenslys van die Weskus Nasionale Park opgekom dat hulle wil die staproetes, die fietsroetes, 4x4 roetes en daai tipe van goed wil hulle aanspreek. So hulle die ereveldwagters gevra en ons het toe begin om daarna te kyk en ons het 'n spannetjie gestig wat se naam die Trailbusters is. Ons het deur 'n oordentlike verkenningsfase gegaan, na al die roetes gekyk. Daarna het ons 'n oordentlike beplanning gedoen en ons het 'n konseptuele aanbieding aan die Weskus Nasionale Park se bestuur gedoen oor hoe ons die roetes, al die roetes tesame wil aanspreek. Ons het toe besluit dat Bakoor is die ideale roete om as 'n loodstudie dan te doen. So ons het die beplanning geskuif na klein detail toe waar ons Bakoor dan beplan het. Ons het altesaam so R23,000 spandeer op die signage en die kentekens en die wysertjies van waar mense moet loop en dit was fase 1. So dis nou voltooi. In die verlede het ons baie navraag gehad oor ons staproetes. So ek glo en ek vertrou dat ons sal regtig bydra tot ons die opstoot van ons besoekersgetalle in ons park. Die Bakoor het drie bene. Die eerste een wat ons aan die groen roete noem, is so 2.6 kilometer. En hy gee vir jou die fynbos en in die blomme seisoen 'n ongelooflike blomme ondervinding. Daar's ook baie goeie views van die eerste been. En ek dink die voels is wonderlik, veral die koraan wat mens kan kry op hierdie eerste been. Die tweede been is nou nuut. Ons het hom begin van die begin af begin. Die bos is nou nie, die fynbos is nou nie oopgekap nie. Daar's net 'n roete saam met die dierespore dan uitgewerk en hy gaan aan die ander kant van die Seeberg viewpoint gaan hy dan af. Ook wonderlike blomme, wonderlike voels. En dan eindig ons met daai been op die grondpaadjie so 2 km van waar hy begin, waarna ons na die bird hide toe gaan, wat bekend is as een van die beste bird hides in die Wes-Kaap. Daar's baie oorspronklike eerste sightings van voels daar gesien. Daarna op die blou roete nog so 2 km terug na die hek toe, ook deur fynbos. Ek dink die waarde van staproetes is vir ontspanning en die geniet vir ons gaste wat ons parke besoek. En oor die algemeen voeg dit waarde tot die ondervinding en die, ek sê, experience van ons toeriste in ons parke. Die Sandpark Ereveldwagters is 'n landswye organisasie. Ons is in streke verdeel en ons mandaat en rol is om sandparke die nasionale organisasie te ondersteun. En ons hier in die Weskus byvoorbeeld ondersteun hulle in al die verskillende projekte wat hulle doen, of dit nou toerisme is en of dit onderhoud is aan voelskuilings of wat ook al, ons neem hande, ons probeer hulle nie vervang nie, ons ondersteun hulle. Hulle voeg baie waarde by finansieel en wat mannekrag beteken, want sandparke wat 'n parasitiese organisasie is, het nie altyd die fondse of die mannekrag om seker goed in die park te doen nie. En die ereveldwagters vat regtig ons hand en hulle help ons om baie dinge te bereik wat ons nie in ons eie kapasiteit kan doen nie. Ons vul mekaar aan, ons sit een keer 'n jaar saam, dan besluit ons op wat ons noem 'n wenslys, dan dink ons aan al die projekte wat ons deur die jaar kan doen. En ons doen niks sonder dat hulle instem en toestem daartoe nie. En ons doen dit ter ondersteuning van die Sandparks. Ek wil sê dat Pierre Nel en sy span het ons baie bygestaan, veral met die skoonmaak van die roetes, en hulle was altyd behulpsaam. So ek is, we are indebted to Sandparks, we enjoy supporting them, en ek dink hierdie is die begin van baie mooi staproetes in die Weskus Nasionale Park. Ons het baie toeriste wat hier verbykom en hulle sien 'n nasionale park eintlik sinoniem met die Groot Vyf.
En dan kry jy briewe in die koerante om te sê, maar ons het nie jou diere gesien of wat ook al nie. Maar ek dink jy moet verstaan waar oor die park gaan. Enige park is daar om die natuur van die omgeving te bewaar. In ons geval is dit natuurlijk die renosterveld, die strandveld, dis die voorlewe, dis die plante in hierdie tyd van die jaar is dit nou baie populair, maar die plante is deur die jaar daar. En so iemand wat belangstel sal ook iets interessants vind, en noem het maar die afseisoen. So hier is maar die begin, fase 1 van die bakoor. En daarna sal ons oorgaan na Geelbek toe, waar ons die routes sal doen om die duine en die routes na die 16 mijl strand toe en terug. Dis die volgende, maar dis na die blomme seisoen. Ons wil hê die blomme seisoen moet eers suksesvol wees, dan sal ons dit doen. Ons beoog ook om met die fietsryers by mekaar te kom, eers die park en daarna alle fietsryers, om te gaan kyk na die bestaande routes en hoe voel hulle daaroor en wat stel ons voor, hoe moet die fietsryroutes dan gedoen word. Nou die Geelbekroutes en die fietsryroutes gaan plaasvind, die beplanning daarvan, die verkenning en die beplanning vanaf Oktober, met die hoop dat ons vroeg in volgende jaar al by hierdie, soos Bakoor, fase 1 gaan uitkom om al die signage dan uit te sorteer.